Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Heel nag worstel ek al met hierdie ding en dit pla my heel nag. Hoe kan ek vir iemand sê ek is lief vir die persoon as ek hom in my lewe nog nooit gesien het nie? En nou praat ek van Jesus. Ek het hom nog nooit gesien nie. Maar weet jy wat? As jy jou hart en jou lewe vir iemand gegee het, dan beteken dit mos jy's lief vir iemand. Jy gee om vir iemand. En dan is dit mos nou onvoorwaardelik dat jy jou lewe vir hom gee en jou lewe aan hom toewy en dan het jy hom gekies. En my liewe vriend, die dag toe ek Jesus gekies het, het my hele lewe in totaliteit verander. En weet jy, hy het my heel eerste lief gehad. Daarom het ek hom lief. Hy het my lief gehad lank voordat ek in my moeder skoot gevorm is, het hy my lief gehad. Is hy daar vir my gewees. Toe hy aan die kruis gesterf het, was hy die grootste toonbeeld van liefde gewees. Jesus wat sy alles vir my gegee het, die koning wat my liefhet met sy alles. En elke dag is hy daar, want hy is lief vir my. Elke dag beskerm hy my, want hy is lief vir my. Elke dag draai my, want hy is lief vir my. En dit is so lekker om 'n verhouding te hê met hierdie lewende koning. Nou vra hy vir my, hoe weet jy Jesus leef? Ag, ek weet mos, hier binne in my, dit wat hier binne in my borrel, dit wat hier binne in my leef, sê vir my, Jesus leef. Hy leef hier binne in my, hy gee om vir my en sy liefde stort uit op my. Nou ek het gemoedsrus gekry, nie die wete dat hy sy alles vir my gegee het. En ek dank hom vir sy grote liefde wat hy aan my tentoonstel. Herlewingsgroete.